Dagstuk 2. Silverware vir barbare. Geë weg vir ondankbare dronkvoels. Dankbaarheid volg nooit die pad van oorsaak en gevolg nie. En dit dit is hoe ons dink. Ons ons werk altyd van af gevolg en as iets gebeur, COVID-19, wat sit daar agter? Of wie sit daar agter? Die ergste wat ek nou die dag gehoor het is dat 'n persoon sê sy dink COVID-19 is deur God gestuur om die wêreld se bevolkingsontploffing weer onder beheer te kry. Nou, dis meer as gerillerig. Dit is eintlik afgodies en nie werklike godsdienstige geloof om so te dink nie. Want God kom en en waar vir jou ommoondelik blyk te lyk soos jou vyand dan kom byvoorbeeld Matteus 5 vers 44 en sê nee wag jy kan nie so met oorsaak en gevolg begin te dink nie jy kan ook nie gedink altyd om die ander uh, te straf of die ander te vermy of die ander te haat nie jy moet jou vyand lief hê want die minkant van dankbaarheid is werklik liefde en liefde wat dan uitmond in vergifnis die algehele uitwissing van oortreding drie dinge. Want dit is wat u Christus die goeie genade maak. Vergifnis is die skarnier van goeie genade. Dis 'n teken dat jy dankbaarheid u Christus in jou lewe verstaan. Want vergifnis sluit die deur van ongenaakbaarheid, van verbittering en wraak oop en verskaf nuwe toegangskanale na die hart van 'n ander mens. Nou in Efese 4:32 beskryf Paulus wat ons kan noem die verskil tussen wat is kultuur en wat is kristelikheid. Hy sê in die teks dat ons moet goedgesind wees en hartlik moet wees teenoor alle mense. Nou wat Paulus hier doen, hy sluit aan by 'n uh, algemene verstaan in die kultuur van die Grieke en ook in die Romeine want hulle het gesê 'n goeie beskaafde opgevoede mens is iemand wat goedgesind is en hartlik is teenoor alle mense. Uh ek bedoel mense kan filantropies wees en mense kan humaniste wees. Hulle kan liberal en progressief wees en hulle kan goed en gawe wees. <coughs> maar nou sê Paulus waar lê die eintlike verskil tussen kultuur en Christelike geloof. Dan sê hy dit: Die normes, ja, jy moet hartlik wees, goedgesind wees teenoor alle mense, maar jy moet vergewe soos Christus. En Christus se vergifnis is dat hy ook sy lewe, ja, homself as 'n offergawe gegee het. Ja, offer wat vir God aanneemlik was. Efesiërs 5 vers 2. Nou dankbaarheid het te doen met selfkruising. Dit het te doen met die dood. Kalvyn praat van die sterwe van die ou mens. Mortifikasie. Maar daar is ook die nuwe lewe wat daardeur vrygestel word. Die nuwe lewenspatroon. Kalvyn noem dit vivifikasie. Opstanding. Die lieflike geur van God se opstandingskrag skep 'n genade 'n eucharistia 'n goeie genade wat die siel van mense binnendring dan word mense se siele weer soos 'n geur van die lewe tot die lewe en dit is die wonderlike kern van vergifnis vergifnis maak jou vry dit wek jou op uit die dood van die ou mens en gee nuwe lewe aan die nuwe mens. Dit beteken ook 'n nuwe manier van dink van rekening hou met die lewe. En daarom moet jy die kwaad nie toereken nie. Jy moet nie vergelding najaag nie. Plaas van vergelding omhelsing. En nou is er 'n pragtige, eintlik 'n klassieke voorbeeld daarvan is uh die pragtige verhaal van Les Misérables deur Victor Hugo. Nou, julle ken dit waarskynlik, die sogenaande skelm Jean Valjean, vir wie die priester gratis oornag verblyf verskaf. Hy steel sy silwer kandelaare van die priester gedurende die nag. Hy word deur die polisie gevang en toe hulle die skuldige aan die priester oorhandig, was 'n reaksie: "Maar Jean Valjean het dit nie gesteel nie. Die silwer skandelaare is eintlik my geskenk aan hom." Dankbaarheid Hierdie priester het goeie genade geken. Die handeling van vergifnis dankbaarheid skenk silverware aan skelm barbare. Ek self in 1980 het ek my enigste en eerste nuwe kar gekoop. Dit was 'n so, uh, Datsun bakkie so groenetjie. Ek het hom gekoop vir R2800. Ek was so trots op hom. 10 toe een oggend toes bakkietjie nie buite die huis nie en hy's gesteel en dit was vir my traumaties en toe ek geleer om te dink miskien is die bakkie nie gesteel nie iemand wat dit nodig gehad het het dit permanent geleen nou ek bedoel hierdie stelling het menige reaksies uitgelok baie mense het gedink ja daai ou se kop is daar's iets verkeerd Maar maar dit is wat eh uh, egaristia die die goeie guns van God beteken. Dit is wat vergifnis beteken. Jesaja 43 vers 25. En tog is dit ek wat jou opstandigheid vergewe. Ek is getrou aan myself. Ek dink nie meer aan jou sondes nie. Ek herhaal, ek dink nie meer aan jou sondes nie. Kyk ons probleem is ons wil vergewe maar ons kan nie vergeet nie. God vergewe juis deur te vergeet want die sonde, die kruis, die die aanklag is vasgespijker, vasgenaamd. Dis uitgewis. Uh daar is geen vorm van geheuenie en dan kom Matteus 18:22 en voeg nog by 70 maal 7 toe. Nou Dit is 'n wonderlike ervaring om God se vergifnis op hierdie manier te verstaan. In Mikha 7 vers 18 tot 19 staan geskrywe. Wie is 'n God soos U? U vergewe sonde. U straf nie die sonde van die wat uit U volk oorgebly het nie. U bly nie altyd kwaad nie. U betoon liefde. Hy sal ons weer genade betoon en en dit kon Jona nie ver, begryp en verstaan nie want want Jona se eie kop wat hy wil volg het gestamp teen die deernisvolle hart van die lewende God hy sal ons sonde tot niut maak sê Micha 7 vers 18 tot 19 u sal hulle sondes in die diep see gooi en as se iets in die diep see gegooi word so swaar soos die skuld van sonde kan dit nie weer uitspoel uit die diepsee as 'n opdrifsel aan die kus van vergelding verwyder en ons eie gewete nie en dit is wat eucharistie beteken god skenk silverware aan barbare tronkvoors wat dit nie verdien nie en tog gee dit vir ons gratis genadiglik en dit wordt de kern van dankbaarheid.